Goeiedag. Nadat die breër groep van Jesus se volgelinge hom verlaat het, omdat sy woorde vir hulle te ingewikkeld was, rig hy hom tot die binnekring van sy disippels. Dit is die eerste keer in hierdie evangelie wat na die 12 verwys word. Johannes vertel net van die eerste 6 roeping, maar Jesus se vraag, julle wil nie ook weggaan nie, laat dit blyk dat hulle besluit het om te bly. Hy weet ook wie dit is wat in hom glo, maar hy stel die 12 ook voor 'n beslissing. Petrus antwoord namens die 12, en sy antwoord behels 3 uitsprake wat sy besluit en sekerheid beklemtoon. Eerstens, Here, na wie toe sal ons gaan? Ons kan na niemand anders gaan nie. Hulle wat Jesus waarlik gesien en gehoor het, weet daar is niemand anders nie, soos wat Jesaja 49 vers 9 ook sê. Ek is God, daar is geen ander nie. Ek is God en daar is niemand soos ek nie. Later sou Petrus ook voor die Joodse raad oor Jesus verklaar, hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Tweedens, sê Petrus, u het die woorde wat die ewige lewe gee. Daarmee bevestig Petrus dat hulle die selfgetuienis van Jesus aanvaar. In die derde plek verklaar hy, en ons glo en weet dat u die Heilige van God is. Hierdie twee werkwoorde, glo en weet, is al twee in die voltooide tyd. Dit beteken, hulle het reeds geglo en het geweet, en dit bly so. Dit bly so voortduur. Hulle is oortuig, die Heilige van God is 'n uitsonderlike benaming vir die Messias. Om Jesus die Heilige van God te noem is 'n reaksie op Jesus se ek is. En omdat hulle hom as God erken, kan hy die ewige lewe vir hulle gee. In die ander 3 evangelies bely Petrus ook vir Jesus as die Christus en Matteus voeg by die seun van die lewende God. Jesus ken die mens deur en deur. Hy het die 12 gekies en van die begin af geweet een van hulle sal hom verraai. Dit is deel hê aan sy leidingsweg. Hier noem hy daardie disipel 'n duiwel. Jesus ken die planne van die duiwel. Johannes het nou wel nie die versoeking in die woestyn van Matteus en Markus en Lukas opgeteken nie. In Johannes 13 wys Jesus ook sy verraaier aan sonder om sy naam te noem as 'n laaste oproep op Judas om tot inkeer te kom. Maar Jesus verwys daarna op Psalm 41 vers 10 wat lui, selfs my boesemvriend op wie ek vertrou het, wat altyd by my geëet het, het my in die rug gesteek. Letterlik het sy hakskeen teen my opgelig, sy rug op sy vriend gedraai en weggestap. Jesus sien Judas se verraad as 'n vervulling van die skrif. Hy weet hy is op sy leidingsweg na die kruis om die sonde van die wêreld te dra. Johannes gee dan die naam van die verraaier as Judas. Onthou, Johannes skryf lank nadat hierdie dinge gebeur het, en daarom weet hy dit. Judas, die seun van Simon, Iskariot, die man van Keriot, in die gebied van Juda, so word hy genoem. Hy is die enigste van die 12 wat nie van Galilea afkom nie, maar wat soos Jesus in Judea gebore is. Johannes voeg by dat Judas een van die 12 was, een van die vertroude binnekring, om daarmee die afskuwelikheid van die daad skerp in die lig te stel. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, dankie dat u so bereid was om die leidingsweg te loop, dat u selfs vir Judas verdra het, toe u al geweet het dat hy vir u gaan verraai, dat u vir hom selfs nog 'n kans gegee het om die pad einduit saam te loop. Help vir ons om nie ons kansse te verspeel en teen u te draai nie. In Jesus se naam. Amen.